Hi Jean, hierdie is my part 2. Ek wil net vir jou sê vandag asseblief, gaan terug en gaan repent vir die Here en vra vir hom om vergifnis. Dit help nie ek kom vra op 'n platform om vergifnis vir dit wat jy geuiter het nie. Want weet jy wat, hier's baie mense wat ontsettend kwaad is vir jou oor alles wat jy gesê het. Mense wat jou opreg seer gemaak het. Wat jy ou wonde, die rowe afgekrap het. Rowe wat al begin heel het, het jy afgekrap deur dit wat jy gesê het. So jy kan nie nie pa staan vir wat jy gesê het nie. Ek dink baie keer moet jy wag voor jou mond sit. Want daar baie kere, jy het selfs vir my, Cathy, het jy body shame. Maar weet jy wat, die Here het my gemaak volgens sy image. So as jy my sleg sê, sê jy die Here sleg. Nou as jy so Christen is soos wat jy voorgee om te wees, sal jy weet dat so lief is wat God vir jou is, is hy vir my ook lief, want ek is ook sy kind. Die harde waarheid van die saak is, jy moet gaan repent en vir die Here sê jy is jammer oor wat jy gesê het. En vir hom vergifnis vra. En vra dat hy in die mense se harte kan werk om jou te vergewe. Want hierdie wat jy gesê het is nie aan nie. Hou op met jou body shame en gaan vir 'n slag en gaan op jou knieë en sê vir die Here dankie dat hy jou nog nooit dat daai kanker nog nooit op jou pad gekom het nie. Gaan sê vir die Here dankie dat jy nog elke dag hierdie twee geskenke van jou kan oopmaak en dat jy 'n gesonde, vol lewe kan lei. Sê vir die Here dankie vir sy seëninge wat hy elke dag op jou lewe sit. En hou op om mense sleg te sê. Die mense op social media is so maklik om ander sleg te sê. En mense te verkleineer en van hulle af te breek totdat daar niks van hulle oor is nie. Baie mense op hierdie platform het al mense veroorsaak dat mense selfmoord pleeg. Wat maak dit van jou? Almal praat van hierdie groot content creators wat so goed is en hulle doen dat en dit en dat en dit. Maar hoeveel mense se lewens het hulle gekos?